当当。Die plek waar je gezeten hebt. Nog een hollie ander. Dan kijk van mijn merk. Want je ziet, daar is drie van die pepen weg. En dat is amper de helft van die voorraad wat nog over was. En terwijl ons nu zo baie moeite gedoen het om al die relings te treffen, is het een groot verlies aan tijd en mannenkracht. Kijk, misschien nou. Praat maar alsjeblieft. Ons wacht om te horen. Wat gebeurt als het kullig is? Zeker die bom. Alleen opsluiting met of zonder die eet. Het hangt af. Hoe lang? Tot 30 dagen. Geen contact met enig iemand? Nie. Niks. Die bezoeker wordt het zeker opgeschoten. Ja. Je wordt gevonden tot 30 dagen alleen opsluiting met de eetstraf, zoals voorgeschreven. Omdat dit je eerste oortreding is, het je hof besluit om niet aan te bevelen dat je strafvermindering niet ontneem wordt. Nie. Ja, die publiek is reeds achter. Is hulle gevaarlik, Cornel? Ek dink die kombinasie maak hulle gevaarlik. Dis Williams. Hy doen die ding werk. Jeugmisdadiger. De lang pad van diefstal, gebruik en verkoop van verdoemingsmiddels en uiteindelik gewapende roof achterom. Dus Blom. Hy laat toe dat Williams manipuleer. Daarom sê ek, Williams doet die ding werk. Blom's agressie alleen net onder die oppervlakte. Hij gebruikt makkelijk geweld om zijn doel te bereiken. Ik moet zeggen, ons het met moeilijkheid nog gehad. De laatste keer was zo'n 5 jaar geleden. Sedertien Olai is sy agressie in die boks kwijt. Hij is ons bokskampioen. Dan weet ons al wat die doel is. Daar is nooit eindelijk een doel achter die ding. Ons het gevind, hulle beplannen tot net na die ontvluchting. Dat is niet een toekomstperspectief. Nie. Dit gaan oor die nou, hulle dit niet verder. Vraag is net waar je. Ja, dat is het probleem.
Dis die adresse van hulle naasbestaan is Williams se ouers en Blom se vrou. Is hulle nog getroud? So ver ek weet, ja, ons kan seker maak. Die derde adres op die lys is Williams se meisie. Hy is die pa van haar kind. Ons het reeds begin om hy binne rond te vra. Daar kry ons vir julle leidraad, en jy weet nooit. Nee, maar dankie, dit sal gaaf wees. Ons sal maar by hierdie adres het draai gemaak en dan sal ons op die hoogte gaan saak. Dankie. Dan kyk wat ons vir julle kyk. So, moeilijk. Ja, ons moet gauw maak. Ons moet iemand seer kry. As ons gelukkig is, kry ons hulle by een van die adresse. Jy moes toch gehoor het wat hulle gepraat het? Julle eet dan elke dag saam in dieselfde tafel. Hulle het nie gepraat nie. Wil jy vir my sê, jy het glad nie geweet hulle beplan iets nie? Maar, ek werk mos in die werkswinkel meer. Ja, ek weet julle werk nie saam nie, maar julle het toch baie gepraat. Ek het maar net gepraat as dit nodig is. Jy wil nie betrokken raak in die ou baas. Jy dink jy kan jou heeltemal afsonder. Denk jy regtig is moontlik? Ek dink nie so nie. Polka? Ek wil 'n bietjie met jou gesels. Ons is nie oortuig dat jy ons baie gehelp het met die Leroux saak. Trouwens, ons is teleurgesteld oor jou bydrae. Vrouw, ek gedoen wat ek kon. Die man is toch skuldig gevind, sê? Dit sou ook gebeur het sonder jou bydrae. Papa is nog baie ongelukkig oor die verlies wat ons gelê het. Hy is ook nog nie oortuig die niks daarmee te doen gehad. Nou is die skuldiges allemaal buiten ons bereik. Ken verband. Hy rus nie, voor hy nie die volle waarheid het gevind het nie. Wat moet ek meer doen om my onskuld te bewys? Die enigste mense wat regtig weet wat aangaan is het buiten. Ons hoop natuurlik dat hulle binnenkort weer terug sal. Behalwe is Williams' sattelikheid hulle in een skietgeveg laat beland of soeiets. Ja, ons sien waarlik baie uit daarna om hulle weer by ons te hee. Ons kan nie vir hulle sitte wacht nie. Daarom het papa besluit dat ons iets moet doen om hulle terugkomst te bespoedig. Wat kan ek doen? Jou samenwerking sal waardeer word. Niks wat ek kan doen nie. Ek het nooit mooi gepraat. Het hulle nie. Ek weet julle vertrouw nie, maar ek sê jou, ek sweer, Williams het nooit met my gepraat, hulle het my nie vertrouw nie. Vertrouwe is een prachtige deug. Voor alles het van albei kante afkom. Wie het jy dan vertrouw? Sê het twee ander mense, wie ek kan denk, behalwe Tiger natuurlijk. Sy ou baas, Leroux. Misschien is jy reg. Ons het altyd gedink, jy was die derde man. Jou samenwerking sal bewys of ons reg of verkeerd is. Maar goed, ons concentreer op die ou baas en op Leroux. Op sy my oor twee dae wat jy uitgevind het. Maar Leroux is in die bom. Onthou, ons maak staat op jou samenwerking. Ja, ek sê bykie aan die kompuis rondvra. Hey, dankie. Polisie, mevrou. Dis Ivan Williams. Vir wat wil julle weet? Kan ons inkom, asseblief? Vir wat? Ons soek na die seun, mevrou. Peter Andrew Williams. Hy is toch sy moeder nie waar nie. Vir wat soek julle om hier? Hy is mis al jare binne. Hy is uit, mevrou.
Ons het gedink hy is dalk hier. Wat sal hy hier kom maak? Hy is 'n skollie man. Ek sal hom wegjaag as 'n sleg hond as hy hier aankom. Hy weet dit. Wanneer laas het jy van hom gehoor? Laas toe hy geld nodig gehad het. Al 3 jaar terug. Ek wil niks van hom hoor nie. Hy los my uit. As jy dalk iets van hom hoor, laat weet ons maar asseblief so gou moontlik. Hoe gouer ons hom kry hoe beter. Soek hom self man, ek wil niks weet nie. Hy vra maar dit, ek kon niks van hom hoor nie. Jy het verloor. Familie is skielik uitgedun hè. Leroux sit in die bom, alle twee is uit. Seker maar eensaam. Dis beter so. Die saamwees, die geselskap van vriende help daarom om die tyd om te kry. Hulle was nie my vriende nie en ek stel ook nie in jou geselskap belang nie. Of jy nou belangstel of nie, jy sal maar moet luister wat ek sê. Want jy sien, ons stukje kan ons help om 'n probleempie op te los. Sonder veel moeite of inspanning deur net te luister en saam te werk. Daarom nooi ek jou namens papa om vanmiddag se vergadering by te woon. Jy weet mos waar dit plaasvind. Namens papa, hè? Ek het 'n boodskap vir papa. Ag so. Klink interessant. Wat is dit? Sê vir papa hy moet sy eie vel word. Hy moet nie staat maak op 'n nosele kruiper soos jy nie. Wat sê? Ek dink nie veel van jou nie, Preste. Ek dink nie veel van jou nie. Ek wonder selfs of jy genoeg verstand het om my boodskap ordentlik oor te dra. Jy gaan vir baie lank spyt wees hieroor. Jy is geen priester nie, jy is 'n disipel van die duiwel. En sê vir hom ek het niks te praat nie. Ek sal hom sê. Ek sal hom sê. Kom hier nou vanaand goed aan. Kies. Sê maar ek kan maar kom hou. Jy het toe gebel? Ja. Kom sê waar wees jy man? Ek sê meneer Mos, my meisie sê is nou oor die R900 werd. Hoe kry hulle dit reg? Ja, ek sê net teleurgesteld gesê, ek sal 'n bietjie meer wees, maar my meisie sê volgende 2 weke is goed. Dertjies is reg. Ja, hy sê so. Maar wie reik ons saam speel? Ek hoop meneer het gesê ja. Kijk, as Sammy sê die dinge lyk goed, dan kan jy hom glo. Dankie so. Ja meneer, ken hem al baie lank al, hy het die rechte contacte, hy ken die rechte mense sien. Als ik ons recht zeg, is het voor niks spot. Je ziet wat ik bedoel, meneer. Ik bedoel, hij ken die africhters en die ouders met die goed werk. Dat is wat ik bedoel, meneer. Ja, ik zie eerst wat zien, meneer. Meneer, maar niet te lang wachten, want hulle hakel omtrent elke dag. Ja, ik moet eens dink. Sy werk seker. Maar later weer kom. Dis reg.
Ga maar. Hoe kan ik pas het van A-groep nu aan? Ja. Het helft zei je bestelling voor die maand. Ik denk zo. Laat ik dit kijken. Ja, is het. Bring voor mij die bestelvorm op. Volgende keer betaal jy, ne? Tot voor papa geld. Twee weken lang al. Lyk jy vir iemand is ie? Dat ons wacht. Nee, kom ons gaan naar die meisie toe.
ken op die boeren. Zet man, ze zijn nou niet geweest. Zet hij. Je moest drinktijd. Zal, alstublieft. Heb je al iets uitgevonden? Hoe Rosant? Hoe van Williams er? Ja. Nu nog niets. Maar ik heb nu een paar en A-afdeling bij elkaar gemaakt. Ik zal maar één ondervraag. Ik heb nog niet die tijd gehad, nie, maar... ik heb een paar met wie ik gaan praten. Ik zal zeker op. Goed. Zie je later. Kloppen. Ja. Het is jammer om te pla. Ons is op zoek naar meneer Williams. Is hij dalk hier? Sit mos lanka. Hij het ontvlug. Denk jy hy sal hiernatoe kom? Weet nie, miskien. Wanneer laatst die ongezien? Ja. Is toe hy laas ontvlug het. Ja. Het hy toe hier gebly? Dan is die kind seker nou so 3 jaar oud nie, man. Ja. Is hy hier? Nee, hy is by my ma. Ik ga koffie maken, wil je? Nee, dankie. Ons moet gaan. Zie je daar iets van hem hoor dat ons alsjeblieft weet? Tot ziens. Nacht, meneer. Op neer het laat besluit. Jou vriend het toe my 100 rand gebring. Of nie, was hy ook kort wees. Ek het hom gesê, maar hy 800 rand weet. Jy sal sien, op 2 weke is hy 800 rand fortuin werd. Ja, maar hy is vol nonsens, man. Hy praat aan hom van 'n brief wat jy moet skryf. Nou, vir wat? Sê my daar, meneer. Dis maar versigtig, nie weet. Miskien is hy bang, meneer, trap hom vas, of miskien... Verskoon my, meneer. Miskien is hy bang, meneer, haalt op my. Dat is maar allemaal mensen. Maar ik sliep liefst nu dadelijk schrijf, meneer. Dan kan meneer hem zelf zijn, want hij moet rechts meneer terugkomen. Weg, man. Zie je wat? Hey. Wat, man? Dus probeer inkomen en krik ook.
maar lees. Ek sê dit vir hom is alles in die hak. Hy kan maar aangaan. Meneer, ek wonder of meneer Gansie kan vra asbief. Wat? Ons weet allemaal hoe wil hy Williams terug hê. Miskien kan ons hom help. Nou, hoe kan ons hom help? Nou, hoe weet waar hulle is, meneer, maar hy sit in die bom. Ek kan nie met hom praat nie. Het gedoog, miskien kan meneer help. Hoe wie hy weet? Al, ons weet allemaal, meneer. Hulle het saam gewerk en ek gedoog, hy hoef so baie blij wees as meneer kan uitvind. Nou, hy sal seker. Dat hy saam met hulle gewerk. Ja, meneer. Nou, hoe weet alles van sy saak af? Jy ken ons hy Williams, is 'n groot bek. Hulle het saam geëet ook. Nou, ek sal bykie uitvind. Ja, ek het gedink die hoofd sal baie blij wees as meneer kan uitvind. Ek sal sien, ja. Goed, meneer. Goeiemorgen. Enige medische klachtes? Oh, ze kom eens vandaan terug. Ja, ek dink nie die verhouding tussen hulle is te goed nie. Ek het uitgevind sy is besig om van hom te skei. Ja, miskien een mens weet nooit nie. Ja. Goed. Nee, ons het ook nog niks uitgevind en ons probeer vandag weer. Goed. Goed, dankie. Tot ziens. Die politie, hulle kon nog niks uitvind nie. Weer die familie, kolonel? Williams se ma wil niks met hom te doen nie. Hulle ou se meisies woon stel dop. Tiger se vrou het blykbaar gaan kuier, sy kom eers vandaan terug. Maar Scully het mos 'n broer gehad. Ek het hom al hier gesien by besoektye. Ek wonder of hulle daarvan weet. Ja, no one does, because we're in the bell. Je weet, Scully en Tiger is weg, nee. Ons wil natuurlijk terug, hè. Hoof voel baie sterk, ouwe. Ek dink as hulle na eie belang om weer gevang te word. Jy ken hy, Scully. Hy sal enig iets onverskilliks aanvang en vir Tiger saamsleep. As iemand seer kry, wil ek nie in hulle skoene wees. Waar is hulle roep? Ek weet nie. Baie mense wat dink jy weet. Ek dink ook so. Maar wat laat jou? Buiten en ek is hier, so as ons saam gewerk is, ek was nie so beter. Misschien ja. Julle kon ook nie gebeur dat jy vastgetrek sal word voor jy dit ontsnap nie, ne? Waarvoor wil jy die saak in gebruik? Jy gedink hulle plan gaan nie werk? Ek het niks van hulle planne geweet. Maar hulle moes toch gepraat het? Scully het een losbek, hy moes nog iets gesê het. Ek het nie geweet hulle gaan ontvlug nie. Jy het geweet hulle beplan iets, allemaal het het geweet. Jy het elke dag saam met hulle geëet. Jy moes geweet het. Maar mooi ding te doen. Jy het maar slecht begin hier. Jy kan nie bekostig die verdink word daarvan dat jy nie vir ons wil help. Sal
beslis in jou gunst stel as jy ons help. Jy weet die hoof het my gestuur, né? Hy het ook gehoor dat jy weet waar hulle is. Hy het gedink jy sal wel saamspeel. Wat jy gesê is die adres? 14 land 82. Nou, ek twyfel of ons die man al sal kry. Maar die kolonel gesê dis William se broer of wat? Ja, kaptein, hy lyseer net maar daar. Maar ek dink ons gaan maar soen toe en dan gaan hoor ons by Loukie of hulle al by die meisie se woonstel was en dan gaan hoor ons of Blom se vrou al terug is. Hulle het gesê sy sal eers so teen 5 uur se kant daar wees. Nee, dis te lank. Maar kom ons gaan maar eers kantoor toe en dan kan ons later gaan kyk vir hulle terug. Waar is die brul weer gesteel? Ek steel hier net een halve brood. Paraat ek teruggekom. Snij. Ek het oral rondgevra, kolonel. Ek dink dis die belangrikste rede vir die ontsnapping gewees. Hy wou met haar gesels oor die egskeiding. Dis moontlik, ja. Wat het er weer tussen hulle gebeur? Sy het 'n belangrike rol in die hofsaak gespeel. Ek weet nie, kolonel. Ek sal George vra. Dankie, Gerry, was goeie werk. Ek vra vir kaptein Sander om hierheen te kom. Goed, kolonel. Hey, Gabba. Pak hier reg. Ja. Hier sê, R17.50.
Middag, meneer Kahn. Prinsloo hier. Ja. Ja. Ek het die brief by hom gekry. Ek dink ons moet maar iewers by mekaar kom. Ja. Ja. Ek sal bly wees as jy maar die R800 kan gebruik, dan kyk ons maar wat gebeur, hè. Ja. Bereik 5:00. Goed, ja, dis sommer hier naby. Goed. Dankie hoor. Uitgevind. Nee jong, niemand wil praat nie, of hulle weet al regtig niks. Ek weet al iets. Dis gaaf, wat jy uitgevind. Hulle is op pad na Tiger se vrou toe. Ek dink hulle wil praat oor haar egskeiding. Nou, baie geluk, ek is bly ek kon dit uitvind. Jy het ook al Nel gesê. O ja, nee, hy weet al. Maar as jy voeltjies gaan nie baie lang buiten rondvlieg nie. Dis goeie nuus, my vriend, baie goeie nuus. Op dit wat tyd gee. So graag wil hoor hoe die saak opgelos is. Jy het blijkbaar 'n belangrike rol gespeel. Ek sal later vertel. Jy weet nie hoekom sy van hom was klein nie, Bona. Ons het ook nog nie by William se broer uitgekom. Ons kyk wat kan ons doen. Goed, Connie. Dankie. Tot ziens. Sy twee vriendjies in die tronk sê hulle is op pad na Blom se vrou toe. Hy wil nie moet daar oor 'n egskeiding praat. Sy sal wat bietjie meer as hier by die huis wees. Maar kom ons wikkel. Ons is reg hier kom of hom sê. Is goed, ek kan nie meer wag nie. Hy kan ook nie meer wag nie. Hy het vir Sammy gesê maar hy brief is goed oppas. Hy sluit dit saam met die diamant in. Is goed, sal ek hom vanaand sê. Ons is afgespreek. Ons laat die skroewe begin vasdraai. Ek is nou redelik seker ons gaan hulle by Blom se vrou kry. Hoekom? Kolonel sê die vrou het hom gehelp om 'n roof te beplan en toe hulle omvang toe draai sy staatsgetuie. Die hof het hom toe hard geslaan. Nou wil sy boon hom van hom skei. So hy is eintlik meer kwaad vir as enigiets anders. Ja. Ek dink nie hy het al vergeet van hy hofsaak nie en hierdie egskeiding is seker nou die laaste strooi. En hy is die soort van ou wat van geweld sal gebruik maak om sy probleme op te los. Ons sal hom moet oppas. Maar ja, nou maar kom ons gaan wag daar. Ek dink ek sien meer vloer. Dit het toe gewerk. Sy nie was toe reg. Hoekom? Wat bedoel jy? Meneer sal dit glo nie, ek kon dit self nie glo nie. Praat man, praat! Die R800 van meneer is nou R4700 werd. Is meneer nog daar? Het hy by hom? Meneer kan me net bel, is ek hele tas vol note. Veel geluk meneer. Dankie. Tien oor. Is nie afspraak met haar. Sy gaan nie bly wees om ons te sien. Daar is hy.
Sy's hier. Gaan nie speel nie, gaan nie. Moet in die kamer wag. Ik kan blijven zoals het is betijds.